Yes, sir. Make Produkte, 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 Produkte. Jy is besig met foil gewees, hier is nie foil. Wat is die type van Produkte is hier? Distributieve wet, want dit is 2 term hulle, 3 term om sy grand gewees, 'n binoom hulle, 3 noom. So, hoe gaan ek daai binoom al 3 noom haal? Jy vat die A en jy maal om distributief uit, jy vat die min 1 en jy maal om distributief uit, jy twee sommetjies gehad vir huis by. So daar gemaal met mekaar, jy geef jy hoeveel? 2 maal vir die maak? 3. Hoeveel goed gaan in die proces in? Klomp. Een plus maal een plus, wat beteken een plus maal. 2 maal die 1 wat vir my, 2 geef, want jy moet weer al staan, die 1 daarvoor is al niks staan. En as jy maal, en die grondtaal is diezelfde, dan hou jy die grondtaal A en jy plus die exponente by my. Dan gaan ek die volgende stap doen, en is weer een plus, want een plus is een plus. En ek het almal al wat A, kwadraat is, mooi. Almal plus 1, geen het my plus, 1 A. En sê nu jy los krijg 1 A. Is dit recht? Ja. Raad, jy moet doen die min 1, wat ons met almal gaan distribute. So, min maal een plus is een? Min. 1 maal 2 A kwadraat is, en min 2 A kwadraat. Dan sit ek met 'n min maal 'n plus is 'n min. 1 maal A is A. Stappie vir stappie. Teken getalle veranderlik is. Laaste een is 'n min maal 'n plus is 'n min en 1 maal 1 is 1. Nou kan ek optel as daar gelyksoortige terme is, is daar? Yes. So gaan die A kwadrate met mekaar tel en ek gaan die A met mekaar tel. Dit gee vir my dan 2 A tot die derde, want hoekom wil ek daar begin? Ek wil dit gewoonlik in dalende magte hê. So ek het A tot die mag 3. Dan sit ek hier met 'n A tot die mag 2. Nou met hoeveel? Min A tot die vraag gaan jy punte verloor as jy dit nie. Nee, jy gaan nie punte verloor nie, maar doen die wiskunde reg. Plus en 'n min, plus 1 en 'n min 2 is 'n min 1 A kwadraat, so jy is heeltemal reg om nie die 1 te skryf nie. As jy mos kyk kan jy skryf. Dan die plus aan die min. Dis niks, dis niks A, so jy kan skryf plus 0, ons los om dit weg en die antwoord dan is min, of die volgende antwoord, die laaste antwoord is min, 1. Goed, dan kort ek nog vir nummer C, en nummer C het gesê, nou het hulle net so 'n bietjie interessanter gemaak, want het bly nog steeds 'n 3 term haal, 2 term. Nou, ek laat kom eerder as hy voorstaan die 2 term, maar maak maak het saak. Dan gaan ek nou net sê, omdat hy nou so staan, gaan ek nou maar eerder die 3x kwadraat met al 2 maal, dan die x y maal met al 2, dan die min 2y kwadraat maal met al 2. Maar hier net is het die verplan, moet nie, dan maal jy hier met daar, dan is jy hier, dan weet jy nou as nie meer wat het jy gemaal, hier net die plan. So jy mag enige techniek gebruik. Mag jy nou 2 term haak jy voor gaan skryf en doen wat ons daarboe gedoen het? Ja. Enige techniek, maar ek seker, jy het elke een van hulle met elke een van hulle gewolg, dan hoor al 6 somme. Wat is die volgorde ook al, maar ek hoop nie, jy het een plan, anders gaan jy dadelijk nie weet waar jy is. Goed, so ek sou sê, 3x met al 2. Kom ons doen dit, dan gee dit vir my 3x maal kwadraat maal die x, geef jou 3x wat jy mag? 3. Dan maal ek met die tweede ene, dan krijg ek plus. Yes. X kwadraat. Dames en heren, jy het 3 minuten dood. Tijdens pauze, een toon weggeraak met een pink cover op. As iemand dit al opgetal het, bring het as reforms na skryf toe. Baie dankie. Dan kort ek, jy moet stil blijf sê nie. Plus, maal een plus is een plus. X y maal x is? 2x kwadraat. Wat 2x kwadraat het ek nie hoor? As jy maal is 1 maal 1, 1, x maal x is x kwadraat, y nie 2 nie, jy is bezig om te maal. Dan maal ek uit en ek krijg plus maal een plus is een plus, 1 maal 2 is 2, x y maal y is x y kwadraat. Die teken is die getalle die veranderlik is en as jy self veranderlik is, tel die exponente by my kaas. Ons het 4 van die 6 somme klaar gedoen. Ek moet nog daai en ek, kan jy sien dat jy kan die mekaar raak as jy vir jou draad hier verloor en nie weet waar is jy nie. Nou wil ek die min 2i kwadraat met al 2 maal. So eerst ons die teken is, Minus. Minus.
Dan het ek 2 maal 1 is 2 en ek het x maal y kwadraat wat x y kwadraat is. En ek skryf dit in daai volgorde dat ek kan sien hy lyk dieselfde as hierdie ene. Dan die laaste ene van die lot is 'n plus maal 'n min, min 2y kwadraat maal 2y. Eers die 2 maal 2 gee vir my 4 en y kwadraat maal y is y tot die mag 3. Raai? Dan tel ek by mekaar die gelyksoortige terme. Nou moet jy mooi gaan kyk en dis hoe ons kyk wat dit alfabeties. So jy het daai x kwadraat y en jy het daai x kwadraat y wat van langs mekaar staan. Dan sit jy met daai twee wat dieselfde is. Alhoewel dit doen ietsie dat jy kan sien wat dit is. So die 3x tot die derde mag sou ek hier voor gelos het. Dan gaan ek hierdie twee by mekaar tel wat 7x kwadraat y is plus 7x kwadraat y is. Dan tel ek hierdie by mekaar wat 0 is. Want is plus 2 van hulle en min 2 van hulle, geen niks van hulle. En dan sit ek met min 4 uit vir die mag. So dit het toe gebeur dat hierdie 2 term al 'n 3 term weer 'n 3 term antwoord is. Nou wil ek vir jou 'n ander ding wys. Nou wil ek vir jou wys as ek vir jou sê. Een spesifieke soort som. 2 term maal 3 term. En ek gaan hom nou neerskryf uit my kop uit want ek is vreeslik slim. Nee, ek het weet net iets wat jy nog nie weet. So daar's 'n 2 term met 'n 3 term gemaal wat die volgende gaan gebeur. En wat ek nou net gedoen het, gaan jy net nou kan doen. Ek wil hom maak werk. Daar's 'n sekere patroon wat hierop kom. En as gevolg van hierdie sekere patroon wat daar is, gaan ek nou vir jou sê ek is vreeslik slim. My antwoord is A tot die 3. Jammer, ons het net 'n paar afkondigings. Die persoon moet asseblief hulle speelheid nou sou toestuur. Kan juffrou Bianca Botha asseblief ook vir ons kantoor toe kom na meneer McCloud toe en dan die volgende leerders moet ook help na meneer McCloud se kantoor. Alle mooi. Gou mooi. Ek weet dat hierdie antwoord so gaan lyk, want ek gaan jou nou leer hoe kom ek sou doen. Kom ons doen hom soos wat jou instink vir jou sou sê. As dit die vraag in 'n vraestel was, wat sou jy gedoen het? Daar's 6 stappe, né? Van die A maal hom uit. Wat gaan gebeur? Ek gaan die A tot die mag 3. Dan het ek min 2 A kwadraat. Dan het ek plus 4a. Niks anders as wat jy heeltyd gedoen het. Nou gaan ek die 2 dwarsdeur distribusie doen. En wat gee dit vir jou? Plus 2a kwadraat min 4a plus 8. Kom ons tel die gelyksoortige terme op. Min 2a kwadraat plus 2a kwadraat. En die 4a en die min 4a. Wat? Wat bly oor? Nou kom ek laat jou ook slim wees. Die rede hoekom dit gebeur is, as daar 'n spesifieke resepie gevolg word, en daai resepie het ek seker gemaak toe ek hom neergeskryf het, is daar. Daai resepie sê, as die eerste term wat hier staan van die 2 term, daai een kwadraat is, so hy gekwadreer gee vir my alkoop, dra. As die laaste ene se kwadraat daar staan, sien jy dat dit is 2 se kwadraat daar staan. En dan verder, daai middelterm, hy is die enige ding wat na vir kyk. Is hierdie twee gemaal met mekaar en die teken is verander. Dis 'n hengselot wat ek nou vir jou sê. Maar as jy dit eers ken, dan ken jy dit. Vandag is nou die eerste keer so jy moet 'n bietjie kans kry. So ek sê weer, die eerste een se kwadraat staan daar. Die agterste een se kwadraat staan daar. En die middelste een is as ek hulle twee met mekaar maal, dan kry jy wat? Plus 2a, reg? Maar ek verander die teken. As dit so is, kan jy maar jou garantie gaan dit net hierdie twee se derde magte wees. Want dit gaan jy leer wanneer jy faktoriseer. Dis die som en verskil van derde magte. Maar dis 'n patroontjie wat jy gaan leer ken. Nou sê nou hier's die vraestel links. Vraag gee in die vraestel. Hy tel net 2. Dit gee eintlik vir jou die klou weg. Dat hy nou gaan hierdie som van derde magte wees. Som van derde magte wees.
So hy gee dit eintlik bietjie weg omdat ek 2 punte gee. Maar jy sien dit nie, jy weet nie hoekom nie en jy doen al 6 nie kry jou antwoord nie. Jy het 2 punte. Ja. Absoluut. So hoekom moet jy dan nou hierdie ding leer? Want ek gaan jou sê, faktoriseer nou vir my. En jy laat ons faktoriseer, nee. So jy kan faktoriseer, nie kan jy wiskunde doen. Faktoriseer, en ek sê vir jou hier sy, doen dit. Nou gaan jy leer, jy het nie net gemeenskaplike faktor, verskil van vierkante, drie terme, groepering nie, jy het nou 'n vyfde ene naamlik, som en verskil van derde magte. En as jy som en verskil van derde magte het, 'n twee term, soos hierdie, twee drie terme, dan gaan jy weet, dis 'n twee term male, drie term, wat hoe moet gebeur? Daai ding se derde mag se wortel, wat is die derde mag se wortel van altrui mag 3? Derde mag se wortel van altrui mag 3 is 8. Wat is die derde mag se wortel van 8? Wat gee vir 8? 2. En daai plus gaan 'n plus bly. Want jy gaan nie net verskil van derde mag hê nie, jy gaan som of verskil van derde magte hê. Okay, dis nou bietjie baie out information vir een dag. Mag gee jouself net kans, ons gaan dit nou inoefen. Right? As dit dan 'n som van derde magte is of 'n min, maak nie saak nie, beteken dit dieselfde. Wat is jou patroontjie wat juffrou Nulle daarvan gepraat het? Kom ek kyk of jy onthou wat ons hier staan. Daai een is 'n kwadraat. Whatever hier staan se kwadraat, so maak hom met homself en dan kry jy al kwadraat. Wat moet daar laaste staan? Hy is 'n kwadraat. Plus 4. Wat moet in die middel staan? Maal met mekaar is plus 2a. En jy skryf? En nou het ek sopas gefaktoriseer. Want so is faktorisering wat daai rigting is, vereenvoudiging. Ons is besig met produkte. Nou gaan ons ook na faktore toe gaan, waar jy al hierdie goed gaan implementeer. Maar ek wil vir jou wys dat as jy dit raak gesien het, daai patroontjie, kon jy direk vir my net die antwoord neergeskryf het. Gaan hy oralste voorkom? Gaan dan nog steeds van daai wees wat jy sal moet distributiewe wet doen. Ja, dan gaan. As jy hom raak sien, dan spaar jy so paar sekondes. Maar jy moet hom ken om te kan verskil in som van derde mag te doen. Nou kom ons kyk dit vir onsself uit dat mense kan verstaan. Wat is die resept? Daar's 'n twee term maal 'n drie term. En hoe lyk hierdie twee term? Kom ons sê vir onsself, hierso is 'n eerste term en 'n tweede term. Of dan 'n plus of 'n minus maak nie saak. Wat moet dan in hierdie hakkie staan? Die eerste ene kwadraat. Maak ek so sin hierdie resepie wat ek vir jou probeer sit. Hierdie is nie 'n wiskundige som nie, ek probeer die resep vir jou leer. Die eerste term se kwadraat. Dan die laaste term of die tweede term se kwadraat. Dis wat ons daar gedoen het. En hier vir die middelterm maal ek hulle met mekaar en ek verander die teken. So dis die eerste ene maal die tweede ene, en nou gaan ek ons nou afgedoen nie doen, want hoe skryf ek sommer nou 'n min? Want 'n min verander altyd 'n teken. Jy moet nou weet, as hier 'n plus is, gaan hier 'n min wees, en as hier 'n min is, gaan daar 'n plus wees. Gaan hierdie altyd plus wees? Ja. Hoekom? Want maak nie saak wat hier staan, of dit 'n plus of 'n min is, as ek hom kwadreer, is dit 'n plus. As dit 'n min kwadraat was, is dit 'n plus, as dit 'n plus kwadraat was, is hy 'n plus. Dis altyd so. Maar dis te min oefening vir jou om my nou te glo, so ons moet nou oefen. Alraai, so kom ons kryf ons nog enetjie wat gaan werk. Nog 'n voorbeeld van 'n produk. Wat gaan werk? Help my. Kom ons maak hom 2m. Daar was plus, so kom ons maak hom min 3. As dit die twee term is, kom ek en jy maak ons eie som gou op. Ek kan dit nou ongelukkig nie net saam doen nie. Wat gaan dan daai hakie moet wees om die resept te hê? Dan moet die 4 in kwadraat wees. Wat moet agter staan? 6 plus 9 plus minus 9. 3 maal 3 is nie 6 nie. Dis 9. Vir die middelterm, wat is hierdie as jy dit maal? Minus 6m. So hier moet staan. Dus nou kan ek vir jou sê, okay, juffrou, dit is vir jou som vir die eksamen.
sit hom in die vraag stel. Wat se tipe som is dit? Hy gaan uitwerk op 'n somme verskil van derde magte. Hierdie een gaan die verskil van derde magte wees. Nou dat ek dit weet en ek het hom gecheck, mag ek maar net sê 8 en tot die derde. Ek sê 8. Ja, wat is 2 maal 2 maal 2? Dis daai ding tot die mag 3. En daai ding tot die mag 3. So die antwoord gaan wees die eerste ene tot die mag 3 plus of min daai dat plus en min gaan dieselfde bly en die tweede ene tot die mag 3. As ek hom gaan uitmaak, kan jy hom nog steeds gaan doen soos ons vorige huiswerk gedoen het. Hy maal al 3. Hy maal al 3 gaan dieselfde antwoord kry. Ja. Nou jy gaan. Maar hoekom moet jy dan nou hierdie ding doen? Want ek gaan vir jou sê faktoriseer. Dan moet jy hom ken. As hy werk en die resepie is daar en jy sien hy werk, dan hoef jy net daai ding te derde mag en daai ding te derde mag. Nou kyk hier eens na raakie. Want ek leer nou vir jou hy sal werk. Sonder om die 6 goed uit te werk en op te tel en nuwe uit te kom. Stop, net so ietsie. Maar sê nou net daai was 'n min. Dan werk hy nie. Wat sê jy moet doen? Al 6 uitgaan. Maar dis nie met my. Alles moet perfek volgens die resep werk, anders werk hy nie. So daai was 'n plus, hè. So as hy nou reg is, dan kyk jy net na hierdie ding se derde mag. Dit beteken maal met homself 3 keer. En hierdie ding se derde mag beteken dan nou min maal min maal min is 'n min. Sien jy dat die min altyd die min bly, as hy plus was hy plus bly. En dan gaan dit 3 maal 3 maal 3 wees wat? 27. En dis hoekom gaan jy baie vinnig ook leer om jou derde magsgetalle te leer ken. 1 tot die mag 3 is? 1. 2 tot die mag 3 is? 8. 3 tot die mag 3 is? 27. 4 tot die mag 3 is? 64. 5 tot die mag 3 is? 125. So dat as hy hier staan, dan kan jy hom onmiddellik raak sien. O, dis derde mag. Onthou jy, so verskil van daar van vierkante? Moes jy geweet het, dis vierkantsgetalle. Nou moet jy weet, dis derde magsgetalle. So ons doen vandag so 2 en 1. Want eintlik leer ek jou nog nie om te faktoriseer nie. Ek leer jou net van die resept. Maar daar's 'n doel daar agter. Want wanneer ons nou oor 'n dag of 3 dae gaan uitkom, gaan jy hom net so doen. Want dan het jy hom nou al daar gedoen. So hoekom het ek hom dan nou gedoen? As jy hom geken het, kon jy dadelik die antwoord skryf. As jy hom nie geken het nie, dat jy 6 stappe hier gehad en jou antwoord is steeds dieselfde as my en jy het nog steeds jou volle punte gekry. Net jou, gaan jou draai. Ons moet draai. Ok, hy is weg.